Hallo, baie welkom by die volgende video van Onderwêreld. Voor jy verder kyk, is daar gou iets wat jy in die klas kan bespreek. Wie van julle hou daarvan om boeke te lees vir die blote genot daarvan? Jy hou daarvan om op jou bed te gaan lê en net weg te raak in die storie. En wie hou daarvan om boeke te gaan ontleed? Om te kyk is daar 'n dieper betekenis agter die boek. Wat is die boodskap en meer? Nou ek reken min van julle val onder die tweede groep. Toe ek destyds Onderwêreld geskryf het, het ek egter besluit dat ek vir albei hierdie groepe mense iets wil gee. Mense wat net hou van 'n blote storie, sal iets kry in Onderwêreld en die wat bietjie dieper wil krap, sal beslis ook iets kry. Onderwêreld werk amper soos 'n ui wat jy so kan afskil en laag op laag ontdek. En dit is presies wat ons nou in hierdie video gaan doen. Ons gaan vandag bietjie gesels oor goed soos die tema, subtema, die boodskap in die boek, motiewe. Hierdie goed is natuurlik al spitkos vir onderwysers en eksamens. So julle moet julle gereed hou. Hierdie kan dalk 'n rowwe sessie raak. Voor jy verder kyk dan nou, onthou net weer dat hierdie video dalk inligting kan bevat wat jou pret gaan bederf wanneer jy die boek lees. So lees eers die boek en dan kyk jy die video. Kom ons begin by die tema van Onderwêreld. Nou om by die tema van enige boek uit te kom, vra jy 'n baie eenvoudige vraag. Jy vra waaroor gaan dit in hierdie roman? Wat is die sentrale idee of wat is die hoofgedagte? Miskien sal dit help as ons gou-gou kyk na 'n ander baie bekende drama, Romeo en Juliet. Wat sal jy sê is die tema van Romeo en Juliet? Ek seker julle gaan baie vinnig sê dit's liefde, né? Maar dit was nie sommer enige liefde nie. Dit was 'n onbegrensde liefde. Nie eers die dood kon die liefde skei tussen die twee hoofkarakters nie. So terug na Onderwêreld. Wanneer ons soek na 'n tema, moet ons iets gaan soek wat universeel is. En universeel beteken ons soek iets wat toepaslik is ongeag van die plek waar die storie afspeel, met ander woorde die ruimte, ongeag van die tyd en ongeag van die karakters wat jy in die boek gaan aantref. Nou waaroor gaan dit dan in die roman? Jy kan ook nou gaan sê dit gaan oor kuberkrakers, maar kuberkrakers is nie werklik abstrakt genoeg vir ons om te sê die tema is kuberkrakers nie. 'n Beter antwoord sou wees as jy so 'n vraag in die eksamen gaan kry dat die tema van Onderwêreld is sosiale manipulasie en die bevraagtekening van gesagsverhoudinge. Omdat die boek verskillende lae het, identifiseer ons nie net temas nie, maar ook subtemas. Ek gaan oor drie gesels. Eerstens, verlies. Verliese manifesteer op verskeie maniere in Onderwêreld. Die eerste is byvoorbeeld die verlies van onskuld. Die Greg wat ons in die begin van die roman leer ken, is nie dieselfde Greg wat jy in die einde van lees nie. In die begin reken hy is koelvas, maar aan die einde erken hy dat hy eintlik maar net 'n breekbare mens is. Daar is ook verder verliese. Greg verloor 'n broer, sy ma Rina verloor haar seun, Eckhart verloor sy pa. Ons sien ook 'n verlies van waardes, soos Greg al dieper en dieper in die onderwêreld van die kuberkrakers afdaal. Verder verlies is die van identiteit. Die kuberkrakers gee byvoorbeeld vir hulself nuwe name wanneer hulle rekenaars kraak. En laastens is daar ook 'n verlies van moontlike lewens wanneer hierdie virus op die publiek losgelaat word. Nog 'n subtema is die van plaasvervangerskap. Waar in die roman kry ons 'n geval waar een ding die plek moet inneem van iets anders? Iets waaraan ek sommer vinnig kan dink is natuurlik die kuberkrakers se name, né? Beide Eckhart en Greg gee vir hulle self nuwe name wanneer hulle in hierdie onderwêreld indelf. Nog 'n geval is waar Greg begin voel dat hy sy oorlede broer John se skoene moet vol staan en hy voel dat sy pa na hom begin kyk en al hierdie druk wat eers op John was, word nou direk op Greg se skouers geplaas. Gaan lees bietjie verder in Onderwêreld en kyk of jy op nog sulke gevalle van plaasvervanging kan afkom. 'n Derde belangrike subtema in Onderwêreld is die van protes.
Nou toe ek destyds onderwêreld geskryf het, was dit dalk nie so prominent in die nuus nie, maar deesdae sien ons dit al meer en meer. Daar's 'n groep mense wêreldwyd wat opstaan teen groot organisasies en hulle noem hulle self hacktivists, kiberaktiviste. En dit is mense wat soos Greg en Eckhart in hierdie boek dan opstaan teen 'n magsbeheptheid. Hulle staan op teen die geldmag en hulle staan op teen die uitbuiting van mense. Gaan kyk of jy gevalle hiervan in onderwêreld kan raak sien. Ek weet baie jong mense hou nie daarvan om boeke te lees waarna die een of ander boodskap is nie. Julle hou nie daarvan dat skrywers vir julle preek nie. Nou, met die skryf van Onderwêreld was dit nie regtig my bedoeling om een of ander dieper boodskap in die tussen die woorde te gaan wegsteek nie. Maar ek dink mense kan tog iets uit die teks gaan haal wat van waarde is en wat ek hoop julle met julle sal saamneem wanneer jy al die detail van die boek vergeet het. Onthou dalk hierdie van Onderwêreld. Onderwêreld wil eintlik vir jou sê dat jy jou wêreld moet benavraag. Jy het die volste reg om vrae te vra oor goed wat in die samelewing gebeur, om mense in gesagsposisies te benavraag, maar doen dit op 'n verantwoordelike manier. Die volgende belangrike literêre aspek waarvan jy moet kennis neem, is die van motiewe. Nou jy al daaraan gedink om motiewe te gebruik in jou skoolopstelle. Dit kan dalk net jou opstelpunte en eksamen 'n lekker opstoot gee. Nou wat is 'n motief? Motief is niks anderster nie as 'n saak wat gereeld opduik in die loop van die roman. En is iets wat dan saamhang met die tema. Ons gaan na 'n paar motiewe kyk. Die eerste ene is die motief van 'n onderwêrelde in die roman. Die onderwêreld as motief is verskriklik belangrik in die roman. Jy gaan op 'n hele paar gevalle van onderwêrelde voorkom. Party sal fisies wees, amper soos die tonnels wat onder die skool gegrawe is, maar daar gaan ook meer abstrakte onderwêrelde wees, soos die onderwêreld van geld en van mag, die onderwêreld waarin die kiberkrakers rond beweeg. Daar is selfs sprake van die onderwêreld van emosies. Hierdie onbekende landskap wat Greg eintlik nou mee gekonfronteer word. En daar selfs die onderwêreld van mitologie. En ek gaan in 'n volgende video sal ek spesifiek praat oor die mitologiese aspekte van onderwêreld en daai wat dit beteken in die roman. Rituele is nog 'n belangrike motief in onderwêreld. En dit kan iets so blasé wees soos die daaglikse rituele van opstaan, skool toe gaan, huiswerk doen, sport beoefen en gaan slaap. Maar daar's ook die meer emosionele rituele, soos die ritueel van rou. Elke kultuur het een of ander ritueel gebou rondom rou en in onderwêreld kom Greg se pa en hy sê vir hom, maar hy mag nie huil oor sy oorlede broer Johnny. So hy verbreek amper hierdie ritueel. En dis iets wat baie spanning veroorsaak by Greg. Die sanrituele kom ter sprake wanneer Greg en Eckhart in die Drakensberge met die perde gaan ry en hierdie inisiasierituele pas nogal aan by die ontgroeningsrituele wat die trappers moet deurgaan wanneer hulle by Lawson College aankom. 'n Laaste ritueel is byvoorbeeld die van die kiberkrakers. Hoe kiberkrakers eers verwag dat nuwelinge inligting moet deel met die ander krakers voordat hulle amper toegelaat word tot hierdie onderwêreld van kiberkrakers. Egos is nog 'n motief. Het jy opgelet hoeveel keer dit ter sprake kom in onderwêreld? Selfs die proloog het twee verwysings sommer vroeg al in die roman. Kom ek lees gou vir julle 'n stukkie waarmee die proloog afsluit. Dit is waar Eckhart besluit om vir homself 'n nuwe naam te gee. 'n Naam wat sê hoe dit voel om magteloos te wag vir antwoorde en net egos uit die onderwêreld in ruil te kry. Echo. 'n Ander egos wat ons kry is werklike egos wanneer Eckhart en Greg
met die perde die Drakensberge invaar en hulle hulle name roep. Ons kry ook weer kaatsings wat ook 'n tipe van 'n ego kan wees. En natuurlik die sentrale gedeelte van die roman begin sommer met 'n verwysing ook na egos met die woord ping. Onthou jy die beskrywing van ping waar 'n rekenaar sein na 'n ander rekenaar toe gestuur word en wanneer hy ego terugkom, dan weet die rekenaar tegnikus dat die rekenaar aan die ander kant aanlyn is. Rykdom teenoor armoede is 'n vierde motief in Onderwêreld. En ons lees hom vroeg al daarvan, byvoorbeeld wanneer Greg en Eckhart by die Rykmanskool Lawson College aankom. Ons sien dit ook in die balkies wat die VRL-lede dra. Dit word op 'n stadium selfs bestempel as kwitansies. Tydens my navorsing in die Drakensberge het ek ook intens bewus geword van die arm kinders wat langs die paaie staan en vra vir 'n rand of twee by die rykmansmotors wat daar verbyjaag op pad na die baie mooi vakansieoorde in die Drakensberge. Ook tydens my navorsing het ek mos met 'n viroloog gesels en hy het vir my gevra of ek besef dat wanneer daar werklik so 'n groot epidemie, 'n varkgriep epidemie of 'n voëlgriep epidemie reg rondom die wêreld uitbreek, sal dit die mense met die meeste geld wees wat hierdie vaksines kan bekostig, wat eerste gehelp gaan word en wat so iets dalk sal oorleef. En ongelukkig is dit die arme mense wat dit nie kan bekostig nie, wat in die tou sal moet staan vir 'n vaksine. 'n Vyfde motief, die van lig teenoor donker. Ons sien dit sommer al in die skool se wapen met hierdie fakkel wat brand. Ons sien dit in die skool se lese, die Lux Hominum Vita. En ons sien dit onder andere in die tonnelritueel waar van die leerders flitsies kry wanneer hulle uit die tonnel uitkom. Gaan let bietjie op, is daar dalk nog gevalle waar lig teenoor donker gestel word in onderwêreld? Van die ander motiewe in die boek, en ons gaan nou nie veel daaroor verder sê nie, is byvoorbeeld die motief van emosies, waar vrees veral die grootste ene is, en die motief van die mitologie. En daaroor gesels ek ook in 'n volgende video bietjie meer. Hoe lyk dit? Hou jy nog by met al die inligting? Ek kan natuurlik nie vir jou alles in die video vertel nie, so gaan kry asseblief vir jou die studiewerkgids vir Onderwêreld. Uitgewer is Best Books, vra by jou naaste boekwinkel sommer daarvoor. Ek sien jou met 'n volgende video weer. Baie dankie dat jy gekyk het. Totsiens.